Okay, great. Het julle elektrochemie is een van die onderwerpe wat die mense bietjie kan benoud maak. Maar as jy die basiese reëls ken en jy pas dit toe, dan is dit werklik nie so 'n moeilike onderwerp nie, maar jy gaan moet kyk na jou teorie, jy gaan jou teorie moet ken en jy gaan jou definisies moet ken en jy gaan jou basiese reëls moet kan toepas. Dit is baie belangrik dat jy jou basiese reëls dan nou ook gaan ken. So deel van elektrochemie is oksidasiegetalle. Nou, 'n oksidasiegetal is baie rofweg gestel, 'n getal wat aan 'n element in 'n chemiese kombinasie, met ander woorde, in 'n chemiese verbinding toegeken is, wat die aantal elektrone wat verlore of bygekry word, verteenwoordig, deur aan 'n atoom van die element binne in die verbinding. So dit is rofweg waaroor het gaan. So dit is 'n aanduiding van hoeveel elektrone 'n sekere atoom bygekry het of verloor het. En julle het nou genoeg agtergrond om te weet, oksidasie, oxidation is loss, so oksidasie is die verlies aan elektrone, en reduction is gain. So reduksie is wanneer elektrone bygekry word. So dis waaroor oksidasie gaan, oksidasiegetalle gaan. So ons kan van 'n oksidasiegetalle af bepaal of 'n sekere atoom dan nou by reaktante elektrone na die produkte toe verloor het of bygekry het of wat het nou hierso gebeur. So oksidasiegetalle is 'n manier wat ons gebruik om ook te bepaal of 'n stof geoksideer of gereduseer is. Nou, een van die eerste reëls wat jy moet ken, gaan skryf om manier, is dat die oksidasiegetal van 'n atoom van 'n element wat nie in 'n verbinding is nie, is 0. Dit sluit ons diatomiese elemente in. Soos byvoorbeeld kloor, diatomiese kloor, die kloormolekule, so oksidasiegetal is 0. Magnesium, hy's nie in 'n verbinding nie, so dis 0. Swaal, natrium, litium. Enige element of atoom van 'n element wat op sy eie staan wat nie in 'n verbinding is nie, sal 0 wees. Die oksidasiegetal van jou monoatomiese ioon is dieselfde as die ioon se lading. So wat beteken mono 1? Dit beteken as ons kyk na die kloorioon. Die kloorioon het 'n lading van negatief 1. So sy oksidasiegetal sal negatief 1 wees. Die suurstofioon se lading is 2-, so sy oksidasiegetal sal -2 wees. Magnesium 2+, die ioon sal 2+ wees. Dit sal dan sy oksidasiegetal ook wees. In 'n verbinding word 'n negatiewe oksidasiegetal aan die meer elektronegatiewe element toegeken. En baie van hierdie goedes behoort vir julle baie bekend te voel. Soos byvoorbeeld suurstof is baie meer elektronegatief as iets soos natrium byvoorbeeld. Dis hoekom 'n natriumoksied sal suurstof die negatiewe een wees en natrium dan nou die positiewe een. Dis die metaal. So as ons ook kyk na water as 'n voorbeeld, waterstof sal die positiewe een wees en suurstof sal die negatiewe een wees, want suurstof is baie meer elektronegatief as waterstof. Nou, die oksidasiegetal van 'n waterstofatoom is +1. En hier is die uitsondering. En dit is die tipe van goed wat jy moet leer. Is die reël plus die uitsondering op die reël. So die oksidasiegetal van die waterstofatoom is +1 gewoonlik. Tensy ons van 'n metaalhidriet praat. So hierna verwys ek na goed soos natriumhidriet, kalsiumhidriet. So in hierdie geval sal waterstof 'n oksidasiegetal van -1 hê. Soos dit 'n metaalhidriet is, is die waterstof -1. As jy kyk hier na water, waterstof gaan +1 wees en in soutsuur HCl gaan die waterstof ook +1 wees. Net in 'n metaalhidriet is hy dan nou -1. Nog 'n reël, die oksidasiegetal van suurstof is -2 behalwe vir peroksied. So peroksides, peroksiede
dan is die oxidasie getal van suurstof minus 1. Dit is baie belangrik om die reëls rondom waterstof en suurstof veral baie goed te ken, want dit is gewoonlik my beginpunt as ek oxidasie getalle moet uitwerk. So H2O2 is waterstofperoksied, so in hierdie geval sal suurstof 'n oxidasie getal van minus 1 hê. Terwyl in water en in magnesiumoksied sal dit minus 2 wees. So jy moet die reël ken, maar jy moet ook die uitsonderings ken. Nou, jou oksidasie getal van jou groep 1 elemente. Natrium, lithium, dat ek gaan kyk wie hulle almal, kalium as ek het nie mis het nie, yes, hulle gaan plus 1 wees in alle verbindings. So jou groep 1 elemente gaan plus 1 wees in alle verbindings. Onthou nou net, waterstof is een van ons uitsonderings, nê? Ek kyk nou spesifiek na my metale hierso. Hulle gaan plus 1 wees. Byvoorbeeld, lithium in lithiumoksied, kalium in kaliumhidroksied, natrium in natriumkloried. Want lithium, kalium en natrium kom allemaal voor in groep 1. So hulle is plus 1. Jou groep 2 elemente, hulle gaan allemaal plus 2 wees, byvoorbeeld beryllium, magnesium, kalsium. So berylliumoksied, berylium is plus 2. Magnesiumoksied, magnesium is plus 2. Kalsiumkloried, kalsium is plus 2. In alle normale halide is die oksidasie getal van die halogeenatoom minus 1. So wat is halide? Halide is soute wat vorm tussen 'n metaal en 'n halogeen. So spraak van dit is 'n halied. So jou halogeenatoom, die kloor, fluor, 'n brom, jodium, hy gaan minus 1 wees. Natriumbromied, brom is minus 1. Waterstofkloried, die kloor is minus 1. Kalsiumjodied, die jodium is minus 1. So hier is reëls wat ons moet gaan ken. Gaan leer sodat ons dit ken. So die algebraïese som van die positiewe en negatiewe oksidasiegetalle in 'n neutrale verbinding is 0. So as ek sit met 'n minus 1 en die ander een is plus 1, dan gee dit vir my 0. So, hoe werk ek dit uit? Onthou nou, natriumbromied, hy het geen lading nie. Met ander woorde, sy of dit, hy is neutraal. Natriumbromied is neutraal. So as ek nou sy oksidasiegetalle by mekaar gaan tel, dan gaan ek met ander woorde 0 kry. Natrium is 'n groep 1 element. Hy is plus 1. Brom is 'n halogeen. So hier is 'n halied. Brom is minus 1. So plus 1 minus 1 gee vir my 0. Waterstofkloried, soutsuur. Waterstof is plus 1, kloor is minus 1. Dit gee vir my 0. Kalsium is plus 2, daar's 1 kalsiumatoom. Maar nou as ek gaan kyk na jodium, onthou jodium is minus 1. Maar hier is 2 jodiumatome. Dit beteken dis minus 1 maal met 2. So ek sit met plus 2 en minus 2. En dit gee as 'n geheel dan nou ook vir my 0. Die som van jou oksidasiegetalle in 'n ioon is gelyk aan die lading van die polyatomiese ioon. Byvoorbeeld, sulfaat is 2-. En weer eens, hierso kom die graad 10 werk nou weer by. Daai tabel wat julle moes geleer het van die polyatomiese ione met die formule en die lading van daardie ioon is belangrik. Want sulfaat sal jy onthou is een van hulle gewees. ClO3- is een van hulle gewees. So jy moet weet wat daardie polyatomiese ione se formules maar ook hulle ladings is. So sulfaat is hierso as 'n geheel gelyk aan 2-. So ek het 4 suurstowwe. 4 maal met minus 2 want suurstof is minus 2. Is minus 8. Nou moet jy vir jouself vra. X plus minus 8 is gelyk aan 2-. Los vir X op. En deur vir X op te los, sal ons dan nou die oksidasiegetal van swaal hê. So, minus 8 plus 6
sal vir my 2 minus gee. So hierdie word al gebraai se som wat jy moet doen. Ons gaan nou na 'n paar praktiese voorbeelde ook kyk. CLO3 is gelyk aan minus 1. Hoeveel suurstofe is daar? 3. So 3 maal met minus 2 is minus 6. So x plus minus 6 is gelyk aan minus 1. So los vir x op en x is dan gelyk aan plus 5. So kloor, so oksidasiegetal in hierdie geval is plus 1. So oksidasiegetalle is nie altyd heel getalle nie. Dit kan baie keer 'n breek wees. Ek het nog nie regtig hierdie gebruik in 'n onlangse vraestel nie, maar dit is 'n moontlikheid, so wees bewus daarvan. Nou oksidasie kan ons definieer as 'n verlies aan elektrone. Maar ons kan dit ook definieer as die toename in oksidasiegetal van 'n element. Die toename in oksidasiegetal van 'n element, terwyl reduksie gedefinieer kan word aan reduction is gain, so dit is waar hy 'n stof wat elektrone bykry, maar ons kan ook definieer as 'n stof waar die daar 'n afname in die oksidasiegetal van die element is. Nou hier is 'n voorbeeld. Bereken die oksidasiegetal van die donker gedrukte atoom. En nou wonder ek wat die ene. Okay, wel kom ons begin by die suurstof. Daar's 3 suurstowwe. Eerstens HNO3 is as 'n geheel gelyk aan 0. So ek gaan hê ons gaan hom uitwerk vir die rooie, nê? Ons gaan die rooie uitwerk. Daar's 3 suurstowwe. So met ander woorde, dit is minus 2 maal 3. So ek sit hier so met minus 6. Waterstof is plus 1. Ek moet stikstof se oksidasiegetal gaan uitwerk. Wie kan vir my sê, wat gaan stikstof se oksidasiegetal wees? So jy kan hierdie gaan skryf as jy wil. As... Ek wil net daar sê, jy kan hierdie sommetjie vir jouself gaan skryf as plus 1 plus x minus 6 is gelyk aan 0. So gaan los vir x op. Wat kry julle? Julle kan ons sommer vir my daar in die chat gooi. Wat gaan die oksidasiegetal van stikstof in hierdie geval wees? Yes, Laura is 100% korrek. Anja, jy is halfpad reg. Hoekom dink jy gaan ek nie vir jou daai punt gee nie, Anja? Ja, ek het die plus bygesit nie. Jy het nie plus bygesit nie. So ek is bly jy het daai fout gemaak. En met oksidasiegetalle moet jy aandui as dit 'n positief of 'n negatief. Okay. So dis baie belangrik. Yes, julle dit is positief 5. Well done. So die antwoord vir x is positief 5. So hierso weer eens, ek sal vir myself ook nie die punt hierso gegee het nie. Okay. Werk weer vir my die oksidasiegetal uit van die stikstof, die rooi. Onthou, as 'n geheel is die lading gelyk aan negatief 2. Suurstof, een suurstof is hoeveel? Skies, daar moet 'n x wees. Dis 'n x. En die is ook minus 2. So wat gaan x wees? Sit hom vir my daar in die chat.
Julle is 100% reg. Dit gaan gelijk aan 0 wees. Sien julle, dis nie so moeilik nie. Jy moet maar net die reels toepas. Okay, kroom, CR. Wat is die oksidasiegetal vir kroom? So weer eens, dis as 'n geheel gelijk aan minus 2. Daar's 4 suurstowwe, so dit gaan wees 4 mol met minus 2 en dit gee vir my minus 8. Dit beteken X is gelijk aan wat? X is gelijk aan wat? Yes, julle, well done. X is gelijk aan positief 6. Daai punt sal ek vir myself gee. Okay, wat gaan kroom in hierdie geval wees? Nou, onthou, hier is ons 2 kroomatome. So, weer eens, dit gaan as 'n geheel gelijk aan minus 2 wees. Ek het 7 suurstowwe, so hierdie gaan wees minus 14. En dan het ek 2x. Moenie daarvan vergeet nie. So wat gaan die oksidasiegetal vir kroom wees in hierdie geval? Yes, dit is weer positief 6. God, also, dit is rarig nie, nee, dit is nie so moeilik nie. Het lyk vir my, julle het vir hom onder die knie, hoor. Okay. Volgende een. Ons het nog een om te doen na hierdie ene. Ek jok, ons het nog 2 om te doen na hierdie ene. Ammonium is positief 1. So as 'n geheel sit ek met positief 1. Hoeveel waterstowwe is daar? 4. So 4 maal met positief 1 gee vir my 'n positiewe 4. So wat is die oksidasiegetal van die stikstof? Rian, jy het vir my omgegee 'n dubbel minus. Daar sê Rian, dit lyk baie meer korrek. Ja, maar juffrou, ek het nie shift gedruk nie, vrou. O, God, Rian, maar sê gaf my, jy bedoel minus 3, nee? Ja, excuse juffrou. Ja. Perfect, yes, julle, dit gaan minus 3 wees, mooi. Well done. Okay. En in die geval, dit gaan ook minus 3 wees. Okay. Wat gaan koolstofoksidasiegetal wees in hierdie verbinding? Hy is neutraal, so hy is as 'n geheel gelyk aan 0. So waterstof is plus 1, so plus 1 maal met 6 is 6. X plus 6 is gelijk aan 0. So koolstof is, wat is koolstof? Ja, graad 11, dit is inderdaad minus 3. Okay, laaste ene vir die aand. Nou moet jy mooi oplet. Aluminium hydroksied, en hy is as 'n geheel gelyk aan minus 1. Maar, ek het 4 waterstowwe, en ek het 4 suurstowwe, en ek het 2 aluminiums. So ek het 'n 2x. So wat is aluminium se oksidasiegetal? Onthou, hy gaan wees 2x. En dan sit ek met
4 suurstoffen. So dis minus 8. En ek sit met 4 waterstoffen. So dit is plus 4. 4 mol met plus 1. Wat kry julle dan? Onthou, ek sit met 'n 2x, nê? Wat kry julle? Onthou, gehad als wat ek gesê het, nee, ons sedasie getal kan 'n breek ook wees. Anja, kyk gou-gou jou wiskunde. Yes, Luana. Laura, jy is ook reg. Fantasties groot als. So kom ons kyk na hom. 2x, so minus 8 plus 4. Geef my minus 4, ek vat hom oor. Ek kry positief 3 gedeel deur 2. En my finale antwoord is 1,5. Positief 1,5. Positief 1,5. Well done. Het enige iemand vra oor hierdie gedeelte?